Dit was omtrent 'n yskou begin aan jou Woensdag, veral in dele van die Kaap-provinsies waar die kook vinnig onder vriespunt gedaal het oor die binneland en ongelukkig 'n skadelike ryp veroorsaak het in sekere gebiede. Nou gaan dit warmer of kouer wees Donderdag, kom ons kyk. Daai laagdrukstelsel verantwoordelik vir die ysige aan landige vloei beweeg stadig maar seker weg van die land af, maar gaan steeds 'n ysige westewind Donderdag veroorsaak vir die kusgebiede van die Wes-, Suid- en Oos-Kaap, waar dit gaan steeds koel tot koud wees teen tye. Ons kan sien hierdie blou lugmassa wat gaan lê oor die suide, maar nou 'n warmer lugmassa wat teen Donderdagmiddag gaan lê oor die sentrale gebiede van Suid-Afrika. Vroeg die oggend kan 'n landige vloei ligte reën inbring vir KwaZulu-Natal en dan later kan 'n paar druppels motrreën val hier oor die kusgebiede van die Wes-Kaap met ook 'n landige vloei wat teen die aand ook ligte reën kan inbring vir dele van die Oos-Kaap en weer eens dele van KwaZulu-Natal. As ons meer in diepte kyk na die Wes-Kaap, kan ons sien dit gaan koelerig steeds wees met daai ysige westewind wat waai allangs die kus. Temperature is steeds onder 20 grade en dan later gaan daai aanlandige vloei ook 'n paar druppels motrreën inbring vir die Skiereiland asook dele van die Oeverstrand. Dan hier allangs die suidkus is dit gedeeltelik wolk tot meestal sonnig, maar ook 'n ysige wind wat waai teen tye. Temperature is steeds onder 20 grade. Weer 'n yskou begin aan die dag vir Graaff-Reinet in die sentrale gebiede van die Oos-Kaap, maar darm nie onder vriespunt nie, so ons verwag geen ryp nie, met miskolle aanvanklik in die omgewing van Komani, Kwa, Matatiel asook Mthatha en dan in daai suidweste wind wat fris waai allangs die kus. In KwaZulu-Natal gaan daar aanlandige vloei heelwat wolke inbring vir KwaZulu-Natal met 'n kans van ligte reën en dan draai die wind noordoos oor die kusgebiede met ook weer eens ligte reën moontlik later oor die suide. In Mpumalanga is dit meestal sonskyndag, maar heelwat wolke lê die oggend in dele van die Laagveld. Dit raak steeds warm met 30 in Skukuza en 'n westewind wat optel die middag in dele van die Hoëveld. In Limpopo is daar heelwat wolke wat ook die oggend lê daar in die ooste en miskolle allangs die oostelike plateaurand. Later raak dit meestal sonnig en temperature bo 30 vir die Bosveld. In Noordwes is dit 'n meestal sonskyndag met heelwat hoëvlakwolke wat gaan strek hier oor die weste en temperature in die hoë 20s. Vroeg die oggend gaan die kook steeds onder vriespunt daal in die omgewing van Calvinia en Sutherland. Later bly dit koelerig, maar dit is warmer oor die sentrale en noordelike gebiede. Temperature in die middel tot hoë 20s, selfs in die Vrystaat 'n bietjie warmer, maar die wind gaan bietjie optel hier in Gariepdam asook in die ooste, temperature in die middel 20s. Ons beweeg na Gauteng toe waar ons kan sien dit gaan 'n meestal sonskyndag wees met 'n westewind wat gaan waai teen tye en temperature in die middel 20s. Ons beweeg nou na ons buurland toe en daai suidewind gaan optel hier oor die kusgebiede van die Noord-Kaap asook Lüderitz en die suidekus van Namibië. Dit is koeler in die suide en temperature sal vinnig warm raak in die noorde, bereik die middel 30s. Dan teen Vrydag het ons daar aanlandige vloei wat nog wolke en ligte reën kan inbring vir KwaZulu-Natal en dele van Mpumalanga, met die wind wat nou noordoos draai en optel allangs die kus van die Oos-Kaap. Teen die naweek het ons 'n boligtrog wat net genoeg vog gaan afbring vir donderbuie wat kan opsteek hier in dele van die Vrystaat. Dis waar die meeste storms gaan opsteek, maar daar is ook 'n kans dat 'n paar donderstorms plek kan opsteek in dele van Gauteng. Wel, dis al van my af onweer of mooi weer. Geniet jou dag.